Goeiemôre aan elkeen van u. Wat 'n voorreg om vanoggend weer hier te kan staan en saam met medegelowiges die Here se aangesig te soek. Nou, ek wil sommer met die deure in die huis val en ek wil vanoggend vir u sê, tussen ons wat hier is hier net twee tipe mense. Die een wat 'n paspoort het en die een wat nie 'n paspoort het nie. Die een wat gewaarborg is dat sy ewigheid in Christus is en die een wat nie waarborg nie. En daarom is dit die begeerte van my hart dat die Here vandag vir jou sal oortuig. As jou paspoort reg is, met ander woorde, dat jy gered is, dan is hierdie boodskap vir jou, want dan het jy 'n taak om te gaan doen, om te gaan vertel, om te gaan disippels maak, om te gaan doop, om te gaan verkondig. En as jou paspoort dalk nog nie reg is nie, is dit dalk tyd dat jy nie vandag hier uitloop sonder om 'n paspoort te kry. En ons wil vandag bietjie gesels en as ek nou 'n tema kan sê, wil ek vir jou vra, is jou paspoort reg? So ek wil vandag vir jou vra, kyk so bietjie verby my vandag en die prediker en die persoon langs jou, draai bietjie jou oë na binne toe. Wees eerlik met God en met jouself. Môre mag te laat wees. En ek sou ongehoorsaam wees as ek nie hierdie boodskap vandag bring nie. Want dit is die begin en die einde van alles. Jesus Christus. Buite hom maak niks regtig saak nie. En ek wil vandag graag vir jou uitnooi om rustig te wees, om jou geestelike oë en ore oop te maak vir wat die Here vir jou wil sê. Nie menslike opinies nie, nie leerstellings nie. Wat sê die Here vir jou vanoggend? En as jy dalk hierdie hele weg na saligheid verstaan en die Here het dit in jou openbaar, vra ek vir jou asseblief, moenie stil bly nie. Want as jy gaan stil bly, gaan die klippe dit uitroep. En hoe vernederend gaan dit nie wees as ons eendag by hom is en nie een siel gelei na Jesus, niks te offer aan sy voet. Alhoewel jou siel gered sal wees, het jy nie voldoen in die opdrag nie. Ek dink dit is nogals hartseer. Maar kom ons begin dan hierdie gedeelte vandag en ek wil graag vir die wat die Bybels saamgebring het, in Lukas 18 oopmaak en ons gaan lees vanaf vers 9. Ons gaan 'n gedeelte saam lees, soos vir ons opgeteken deur Lukas, die evangelie van Lukas, en ons gaan daaroor gesels, oor wat in hierdie gedeelte vir ons vandag beteken. Lukas 18 vanaf die 9de versie. Ek gaan net lees tot en met die 14de versie vir ons. Daarna sal ons verwys na 'n paar ander versies, wat u dan maar net kan hoor, maar hierdie is ons skrifgedeelte vandag. Lukas 18 vers 9, die opskrif is daar, die gelykenis van die fariseërs en die tollenaar. En hy het ook met die oog, en hy hier is Jesus Christus natuurlik, dis hoofletter. En hy het ook met die oog op sommige wat op hulle self vertrou, dat hulle regverdig is en die ander verag, hierdie gelykenis vertel. Twee manne het na die tempel opgegaan om te bid, die een 'n fariseer en die ander 'n tollenaar. En die fariseer het gaan staan en by homself so gebid, o God, ek dank u dat ek nie soos die ander mens is nie, rowers, onregverdiges, egbrekers of ook soos hierdie tollenaar nie. Ek vas 2 keer in die week. Ek gee 10des van alles wat ek verkry. En die tollenaar het ver weg gestaan en wou self nie sy oë na die hemel ophef nie. Maar hy het op sy bors geslaan en gesê, o God, wees my genadig, sondaar, genadig. En ek sê vir julle, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan, eerder as die eerste een, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word.
En hy wat homself verneder, sal verhoog word. Ons lees net dit so ver in die feilbare woord van die Here. Elke een van ons wat hier sit, weet sekerlik wat 'n paspoort is. Ek dink die term paspoort is nie aan ons onbekend in menslike taal nie. Elkeen van ons weet wat 'n paspoort is. Sonder 'n geldige paspoort kan jy geen grens oorsteek nie. Al is jy opreg by die grenspos. Al is jy vriendelik en al het jy goeie bedoelings. Daar is ook 'n grenspos na die ewige lewe. En onthou u wat ons hier by Kruis doen? Ons verkondig die waarheid en dit wat ewigheidswaarde het. En die ewige lewe het baie beslis ook 'n grenspos. Vroeër of later gaan ek en u ook by daai grenspos aankom. En as ons nou die term gebruik, gaan daar ook gevra word vir ons paspoort. En daar word net een paspoort aanvaar. 'n Paspoort met die naam van Jesus Christus. In hierdie gedeelte wat ons nou gelees het in Lukas 18, het Jesus skerp gefokus op hierdie twee persone wat gaan bid het. Sien, hier was hierdie fariseer, hierdie skrifgeleerde, hierdie slim mens, wat natuurlik seker titels en grade in vandag se terme het. En hy het gesê, joh, kyk, ek het gearriveer. Ek lees Bybel en ek bid en ek gaan kerk toe en ek sit dalk nog voor in die kerk. En ek gee my tiendes en ek doen al hierdie mooi dinge, maar Here, dankie dat ek nie soos die ander mense is nie. En dan het jy die tollenaar gesien. Nou die tollenaar is 'n gehate mens van daai tyd. Dit was 'n belastinginvorderaar. Die mense het hom gehaat want hulle was skelm. Hulle het mense se geld gesteel, so daar was hierdie stigma om hulle. En hierdie fariseer het gebid en gesê, dankie dat ek nie soos hierdie man is nie. En nou wil ek vir u sê, ek en u op hierdie aarde, as jy gered is ook vreemdelinge en bywoners. Hierdie wêreld waarin ons leef is nie ons permanente tuiste nie. Ons het 'n tuiste wat vir ons wag, ewig in die hemel, nie met hande gemaak nie. Filippense 3 vers 20 sê ook baie duidelik vir ons. Want ons burgerskap is in die hemel. Vanwaar ons ook as verlosser verwag die Here Jesus Christus. So jou burgerskap is nie op die aarde nie. So as jy nou uitdagings het, as jy kind van die Here is, dit is niks snaaks nie, ons is vreemdelinge, ons is bywoners. Ons is nie van hierdie wêreld nie. Daar is mense wat dink, hulle het 'n paspoort. En daar's mense wat dink, hulle paspoort is in plek. Maar dan, om tot die ontnigtering te kom eendag, hulle paspoort is nie geldig nie. Daar's dan ander mense wat dink, hulle het 'n paspoort want hulle glo aan ander leerstellings. En nou kan ons praat oor die uitverkiesingsleer, ons kan praat oor die vervangingsleer, teologie, ons kan praat oor al hierdie snaakse sieninge wat mense insit. Daarom dink hulle het nou 'n paspoort. Nee, hulle mag dalk 'n visa hê. Maar baie beslis nie 'n paspoort na die ewigheid toe nie. Jy moet 'n paspoort hê met die naam van Jesus Christus. So as jy nou gaan na die ander leerstellings van uitverkiesingsleer en vervangingsteologie en verlore stamme van Israel, en jy weet presies waarvan ek praat. En daarom kan jy die ewigheid ingaan. Dit mag dalk 'n soort van 'n visa wees as jy nou teologies daarna kyk, maar baie beslis nie 'n paspoort om hemel toe te gaan nie.
So in die gedeelte wat ons gelees het, sien ons dat Jesus hierdie twee mense vergelyk. Hierdie twee mense wat dink, een het gearriveer, vol selfvertroue, en dink hy is regverdig, teenoor die ander persoon, wat sê, Here, ek het u stem, ek het u nodig, ek kan nie uit my eie uitgaan nie. Met ander woorde, die een persoon het 'n paspoort gehad, wat geldig is, en die ander persoon het nie 'n paspoort gehad nie. Want die versie wat ons gelees het, sluit af, hierdie laaste een het geregverdig na sy huis gegaan, eerder as die eerste ene. En hierdie gedeelte bring ons tot 'n baie, baie ernstige vraag. Dit vra ons, wie is dan geregverdig en wie is nie geregverdig nie? Of anderster gestel, wie het 'n geldige paspoort en wie het nie 'n geldige paspoort nie? Nou ons gaan vanoggend kyk na net 7 tiewe, daar kan ook baie meer wees. 7 tiewe mense wat se paspoort nie in plek is nie. Dis mos lekker om te praat as jou paspoort in plek is en daar's niks verkeerd nie as jou pad na heiligmaking is. Maar vanoggend gaan ons so 'n bietjie na die ander kant van die muntstuk draai. Soos hierdie fariseer wat gedink het sy paspoort is reg. En ons gaan 'n bietjie gesels oor hierdie persone, net 7 tipe persoonlikhede of persoonlikhede wat dink hulle is op die regte pad soos hierdie fariseer. En daarom vra ek vandag vir jou om selfondersoek in te stel, om te kyk of jou paspoort reg is. En nie om jou te oordeel vandag nie. Ons bring nie vandag slegte nuus nie, ons bring vandag die goeie nuus, want ons wil vir jou sê daar is hoop. Vandag soos wat jy hier sit, is daar nog genade vir jou en vir my beskikbaar, so seker as die Here lewe. Hoe lank dit wees, dit sal ons nou ongelukkig nie weet nie, maar vandag is nog nie te laat nie. Die genade, die onverdiende guns, is nog vir jou beskikbaar. So ons wil vandag se boodskap bring, nie om jou te veroordeel, maar om 'n waarskuwing en 'n uitnodiging te maak, om seker te maak dat jou paspoort reg is. Ons het gelees in hierdie gedeelte, want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word. En elkeen wat homself verneder, sal verhoog word. Hierdie woorde dwing ons, elkeen van ons, om ernstig, eerlik die vraag te vra, wie is dan regverdig voor God? Wie kan deur hierdie grenspos gaan met 'n geldige paspoort? Maar vanoggend, broers en susters en geliefdes in die Here, as ons kyk, dan moet ons herken dat daar sekere van jou familie is wat nie 'n geldige paspoort het nie. Dat daar sekere van jou kollegas is wat se paspoort beslis nie geldig is nie. En dat die meerderheid van die mense daar buite nie 'n geldige paspoort het nie. En ek moet sê, dit bring nogals onrus in my hart. En as dit nie onrus in jou hart bring, en jy besef dat die meeste van die mense op pad is reguit na die verdoemenis nie, dan moet jy dalk by Vader se voete sit, sodat Vader vir jou kan openbaar met wie jy kan gesels. Ons lees daar in Matteus 7 vers 13 en 14. Staan dit vir ons geskryf, want breed is die pad wat na die verderf lei. En daar is baie wat daarop gaan. En smal is die pad wat na die ewige lewe lei. En daar is min wat dit vind. Daar is min mense met geldige paspoorte in hierdie lewe. En dis nie my mening nie, dis nie mense mening nie, dis wat die woord van die Here vir ons sê. So wie is die eerste van hierdie persone wat se paspoort nie geldig is nie? Die eerste van die 7 persone, wie is hierdie eerste ou of vrou wat se paspoort nie geldig is nie? En wat dink sy paspoort is geldig?
En ons verwys na die gedeelte wat ons gelees het. Onthou die fariseer en die tollenaar in die agtergrond. Ons verwys heeltyd na hierdie twee persone. Die persoon in die eerste plek wat op homself vertrou. Die persoon wat op homself vertrou en op sy eie instigte steun, sy paspoort is baie beslis nie geldig nie. Soos die fariseer wat gesê het, ek doen dit en ek doen dat. So die persoon wat buite Christus net op homself vertrou, sy paspoort is ongelukkig ongeldig. Jy gaan nie die grens om ewig saam met Jesus te kan wees, oor te kan steek, as jy net op jouself vertrou nie. Die fariseërs, hierdie manne het alles reg gedoen in die mense en in hulle eie oë. Kyk, as daar nou goeie mense was dit nou die skrifgeleerdes en die fariseërs. En vandag se terme sal ons sê, die godsdienstige mense, die kerkmense, die mooi en oulike mense. Maar hy wat homself regverdig en nie God het nie 'n geldige paspoort nie. 'n Mens kan vanoggend 'n goeie mens wees. Natuurlik, jy kan 'n goeie mens wees. Die fariseërs en skrifgeleerdes, daar was goeie mense. Jy kan dalk 'n kerkgaande mens wees, mense wat elke Sondag in die kerk sit. Jy kan 'n godsdienstige mens wees. Jy kan selfs Bybel lees en jy kan selfs bid, maar jy kan steeds sonder 'n paspoort staan. Want die Bybel sê, uit genade is julle gered, deur die geloof en nie uit julleself nie. Solank 'n persoon sê, ek is genoeg, kan God nie vir jou 'n paspoort uitreik na die ewigheid nie. Jy sien vertroue in jouself, dit kanselleer Jesus se genade uit. Nou ons mense, en veral ons mense in die suidpunt van Afrika, het mos die gewoonte, kyk, as ek nou 10 dosyn koeksisters vir die kerk kan bak, dan is my ewigheid gewaarborg. Nou, hierdie moet jy mooi verstaan, wanneer jy gered is, bring dit goeie werke mee. Maar jy kan nie met jou goeie werke jouself in die hemel inkoop nie, soos wat ons gelees het van die fariseërs nie. En my vraag gaan so, Tannie, as jy nou dink jy 12 dosyn koeksisters gebak, en ek vir jou vra, hoeveel koeksisters dink jy moet jou bak om jou saligheid te waarborg? En moenie dink dit is ver daar buite nie, dit gebeur naby jou, wat mense so dink, wat dink hulle moet iets doen om dit te verdien. Jy hoef niks te verdien. Jy moet dit net aanvaar. Die genade van Christus moet jy net aanvaar, en dis al wat jy doen. Goed, wat is die tweede persoon? Wat dink sy paspoort is geldig, maar sy paspoort is baie beslis nie geldig nie. Hy wat deur 'n ander deur na die ewigheid toe probeer gaan. Daar is net een deur. Daar is net een grenspos. En Jesus sê, ek is die deur. Daar is nie baie deure nie. Daar is nie baie opsies nie. Jesus Christus is die enigste deur wat jy kan deurgaan na die ewigheid. Geen godsdiens, geen kerkgebou, geen sakramente, geen kennis, geen tradisie is 'n paspoort nie. Net Jesus Christus is 'n paspoort. Sonder Jesus Christus is jy by die verkeerde grens, my vriend. Want Handelinge 4 vers 12 sê vir ons, en die saligheid is in niemand anders nie,
Want daar is ook geen naam onder die hemele wat onder die mens gegee is, waardeur ons gered moet word nie. Nie kan word nie, nie as 'n alternatiewe nie, moet word nie. Net een naam, Jesus Christus. Die derde persoon wat sy paspoort nie reg is nie, is hy wat nie herken dat hy verlore is nie. En dit sien mens nogals baie. Jy sien dit nogals baie. Veral as mense so 'n bietjie geleerdheid het, of hulle so 'n bietjie status, of hulle dalk 'n miljoen of 2 in die bank, dan herken hulle nie, want dan dink hulle het gearriveer. Die tollenaar het net gesê, wees my genadig. En hy het geregverdig huis toe gegaan. Solank 'n mens nie erken, Here, ek is verlore nie. Solank sal die Here nie vir jou 'n paspoort gee om hemel toe te gaan nie. Hoekom sê ek so? Want Lukas 5 vers 31 en 32 sê vir hulle, die wat gesond is, het die geneesheer nie nodig nie. En hy het nie gekom vir die regverdiges nie, maar vir die sondaars, vir die gebrokenes, soos ek en u. Dis vir wie Jesus gekom het. Die vierde persoon, wat dink sy paspoort is reg, is hy wat nie in Jesus Christus glo nie. In Johannes 5 vers 12 sê, hy wat die Seun het die lewe. En dieselfde vers sê, hy wat die Seun nie het nie die lewe nie. Nie moeilik om te verstaan nie, nie moeilik om te verduidelik nie. Jy het die Seun en jy het die ewige lewe, of jy het dit nie. En geloof is nie om te sê, ek glo nie. Dit is om jou hele lewe, jou hele wese, jou intellek, jou emosies, jou verstand, jou liggaamlike krag aan die Here Jesus Christus toe te wy. En kom ek sê vir u, as jy ware geloof het in Christus, dan bring dit bekering mee. En dit bring 'n verandering en dit bring 'n nuwe lewe vir ons elkeen. So as iemand sê, hy het tot bekering gekom, of hy het Christus ontmoet, maar sy lewe is nog dieselfde, dan is daar groot vraagtekens, dan het hy nog nie, of sy nog nie, die paspoort ontvang nie, dan het hy dalk net 'n emosionele ervaring beleef. My vraag vanoggend aan jou is jou paspoort reg? Die vyfde persoon, hy wat nie eerlike oorgawe wil maak nie. God aanvaar nie 'n halwe hart nie. Hy aanvaar nie 'n dubbelsinnige lewe nie. Hy soek 'n oorgawe, geheel en al aan hom, sodat hy kan meer word en jy minder word. Daar is mense wat deur 'n emosionele ervaring gaan en hulle sal alles na Jesus se voete toe bring, behalwe miskien een sonde, of dalk een plesier, of dalk daardie een begeerte. Solank jy nie alles oorgee nie, is jou paspoort nie reg nie. Met ander woorde, jy kan dalk jou hart vir die Here gee, maar jou lewe behoort nog aan jou. Jy is nog in jou eie beheer. Dan is daar groot vraagtekens of jy werklik wedergebore is of nie. Die Here soek alles van jou, en dit beteken nie jy gaan nie meer foute maak nie. Natuurlik gaan jy foute maak. Ons is nog in hierdie wêreld. Natuurlik gaan ons struikel. Natuurlik gaan ons die verkeerde dinge doen. Maar jy sien, dit gaan baie verder as net dit. Die 6ste persoon wat nie
'n paspoort het na die lewe hierna nie. Is hy wat die evangelie net met kopkennis bedien. En glo vir my, jy kry baie van hulle. Professor, dokter, titels en grade, titels voor en grade agter. Party nog meer grade as 'n gradeboog. Hulle kan die Bybel vir jou vertel van buiteblad tot buiteblad. Hulle kan vir jou die konteks gee. Hulle kan vir jou alles vertel, maar sonder Jesus. Jy kan die Here dien met jou kop en nie met jou hart nie. En as jy dit nie in jou hart het nie, en jy weet wat bedoel ek met jou hart, ek bedoel nie die liggaamlike orgaan nie, ek praat van jou diepste menswees. As jy nie die Here dien met jou hele diepste menswees nie, maar net met jou kopkennis, dan het jy nie die regte paspoort in jou hand nie. Matteus 7 vers 21 tot 23 sê vir ons. En hierdie is die ergste woorde wat in die ewigheid gehoor sal word vir die meeste mense. En jy sal verbaas staan dat die persoon vir jou sê jou paspoort is nie geldig nie. En wat sal die mense doen? Matteus 7 vers 21. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie. Maar hy wat die wil van my Vader wat in die hemele is. Baie sal in daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer, en in u naam duiwels uitgedryf, en in u naam baie kragte gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Wat 'n woorde. Wat 'n woorde. Die 7de persoon en die laaste persoon wat ons dan kyk, daar's natuurlik heel wat meer. Die 7de persoon wat se paspoort nie reg is nie, is die persoon wat sonder God sterf. En moenie dink dit kan nie met jou gebeur dat jy kan sterf sonder God nie. Daar's mense wat sterf sonder 'n paspoort. Daar's mense wat sterf sonder dat hulle paspoort uitgereik is na die plek waar hulle moet heen gaan hierna. Prediker 11 vers 3 sê, daar waar die boom val, daar bly hy lê. En hoe waar is dit nie vir hierdie persoon wat nog nie ontmoeting met Jesus gehad het nie. Liewe vriend, broers en susters, uitstel is gevaarlik. Moenie uitstel nie. Môre is nie gewaarborg vir enige een van ons nie. Môre is nie beloof nie. En as 'n mens sonder God sterf en jy by die grens kom, is jou paspoort ongeldig. En ek wil nou afsluit en ek wil vir jou sê vanoggend, broer en suster, daar is nog vir jou vanoggend 'n paspoort beskikbaar. Maak nie saak wat jou verlede is nie. Maak nie saak wat jou storie is nie. Kyk, ons almal het mos maar stories, nee, is dit nie waar nie? Maar dit gaan nie daaroor nie. Daar is vanoggend vir jou 'n paspoort beskikbaar. En dit kan nog nou uitgereik word. En weet jy wat? Dit kos niks. Dit kos niks. Jy hoef niks te doen nie. Jy hoef niks te verdien nie. Want uit genade en genade alleen word die paspoort uitgereik. Daar's 'n versie en ek gaan dit sommer nou net parafraseer, Openbaring 3 vers 20 wat sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. En as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingang na hom toe en saam met hom 'n maaltyd hou en hy met my. Moenie hierdie geleentheid 'n verleentheid vir jou word as jy by die grenspos kom nie. Ek het die geleentheid gehad om in hierdie week onder andere 'n ouer oom en tannie te gaan besoek
En die tannie het vir my getuig dat sy letterlik 'n klop aan die deur gehoor het. Jare terug natuurlik. En wat 'n ontmoeting sy met die Here gehad het. Party van ons deur 'n siekbed, ander van ons deur ander stryd. Maar dat die reddende genade aan almal verskyn, is skriftuurlik. En die woord sê so. En ek wil vir daai tannie sê, dankie vir daai wonderlike getuienis. Dit het diep in 'n mens geraak. Moenie met goeie bedoelings sterf nie, my broers en my susters. Moenie sonder 'n paspoort sterf nie. En nou is die tyd, en nou is die dag. Want Matteus het vir ons opgeskryf in Matteus 11 en vanaf vers 28 het Jesus vir jou gesê: Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek sal rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele, want my juk is sag en my las is lig. My vriend, as jy vanoggend hier sit en jy is nie seker dat jou paspoort reg is na die ewigheid nie, wil ek vir jou vra, maak eerder een keer te veel seker as een keer te min. God praat vandag met jou. Nie met die persoon langs jou nie, nie met jou man of jou vrou nie, nie met jou kinders nie, nie met jou ouers nie. Hy praat met jou vandag. So as jy weet, jy wat hier sit, oom, tannie, vriend, broers en susters, jongeling, as jy nou vandag hier sit en jy weet, jy het op jouself vertrou, weet dat jou paspoort nie geldig is nie. As jy vanoggend hier sit en jy weet, ek het al hierdie kopkennis, ek ken die Bybel, ek ken hierdie goed, maar jy het hom nie in gees en waarheid aanbid nie, en nie met jou hart nie, is jou paspoort nie geldig nie. As jy vanoggend hier sit en sê, ek sal eendag op my sterfbed, of ek sal eendag wanneer dit tyd is, sal ek my saak regmaak, ek sal vir jou sê, beweeg op baie gevaarlike grond. Daar is bitter min mense, en dan praat ek nie eens van 'n skielike dood nie, al gaan jy deur 'n siekbed, as jou bloeddruk, en jou simptome, en jou, soos wat die mediese personeel sê, jou vitals heeltemal uit is jy heel waarskynlik nie in die staat dan, om 'n besluit te vat nie. Want jou liggaam gaan probeer net herstel om jou in die lewe te hou. Hierdie gaan dan heel waarskynlik nie eens by jou aankom. En wie sê nog jy die vermoë om dit te doen? Nou is die tyd om vol te maak. En daarom sê die Bybel, kom nou, laat ons die saak uitmaak. Die deur staan nog oop. Die genade is nog beskikbaar. Jy kan nog vandag jou paspoort ontvang. Waar jy nou in jou hart, waar jy nou sit vanoggend, kan jy met jouself in jou hart kyk en sê, ek is verlore, Here, sonder U. Ek vertrou nie op myself nie. Ek gee my hele lewe vir U oor. Wees my genadig. Soos wat hierdie tollenaar gesê het. En ek vra vir jou asseblief met alles wat ek het. En wie weet, miskien is dit die laaste boodskap wat ek bring. Wie weet, miskien is dit die laaste boodskap wat jy sal hoor. Daarom pleit ek by jou met alles wat ek het vanoggend. Moenie uitstel nie. Moenie hier uitstap vandag, dieselfde as wat jy ingestap het, as jy nog nie 'n paspoort het nie. God praat met jou vandag. Moenie jou hart verhard nie. Vandag is die dag van redding. Vandag is die tyd van genade. Jy is welkom, jou ouderling gesels. Praat met 'n ander broer en suster wat jy weet. As jy gebed nodig het, sê vir iemand, bid saam met my. Maar jy moet 'n besluit vat. Jy moet by die Here uitkom.
En dit is so. Die Here hoor gebede van die gereddes. Daar's wel 'n gebed van 'n verlore gaande persoon wat die Here hoor. En dit is die gebed wat jy vir hom sê, Here, wees my genadig. Dink aan my, soos die man aan die kruis. Die Here hoor dit. Mense kyk in die kop, maar God kyk in die krop en hy weet hierdie dinge. Ek wil vir jou vra asseblief, maak seker jou saak is reg. En moenie verbaas wees dat ons oor 'n week of 2 'n begrafnis hou en is dalk joune en myne. Sorg dat jou paspoort reg is. Kom ons sluit die oë. Ons wonderlike hemelse Vader. Vader, die woord is vir ons so opgeteken, Here, vol waarskuwings. Maar dankie, Here, dat die oplossing ook vir ons opgeteken is. En die oplossing is Jesus Christus en die kruisdood op Golgotha. Ek wil vra, Here, dat U met elke persoon vandag wat hier is, Here, sal werk. Hierdie persoon sal besoek, sal vermaan en dat die reddende genade aan elke persoon sal verskyn. Here, dat U niemand vandag kan wees wat sê, ek het nie geweet my paspoort is nie reg. Ek vra, Here, dat U deur die Gees ons selfondersoek sal laat doen en dat ons 'n honger sal hê na U woord, na die waarheid en na die paspoort na die ewigheid in die wonderlike naam van Jesus en met danksegging. Amen.